Goeiemôre julle, welkom hier op basiese stasie. Welkom. So 'n bietjie onder die radar gewees die afgelope tyd, maar ons werk hier. Ja, hier kom ek nou met 'n vrag mangaan in hier by die port. Daar sien julle een van die rollers. Hulle laai mos nou karre. Hier is Londen. Good morning, Bossy. Good morning. Daar staan die karre. Ja, ons kom nou hierso by Oosbank in waar ons die mangaanplek. Laat ek net gesels hierso. Good morning, 1041 standing by. Hi, Bossy. You can come for number two, Roger. Come for number two, Roger. I 1041 may enter number 2 road. Thank you. Ja, soos ek sê, die mangaan gaan maar so We bietjie can just see if we stadig. can fit everything in number two, Road to push the whole lot. Maar daar's daarom so bietjie You can let me know, ver. Bossy, when you pull up to the clearance mark here by me. I thank you, man. Ja, kyk al die karre daar aan die ander kant. Ooh, baie geld wat daar so staan op die kaai. Ja, wie hoeveel, net so vir interessantheidshalwe, wie hoeveel karre gaan in so 'n chappie? Ek het die eendag met iemand gesels. Hulle praat so van 10.000 plus karre, né? Wat in daai ouetjie se poepens gaan. Ongelooflik. Ja, en ons gaan intrek hierso by Oosbank. Nee, dis reg. Daar's nou nie musiek vir môre nie. Want net om vir julle te laat weet, alles is nog oukei hierso in Oos-London. Ons sal op 'n volgende geleentheid so 'n bietjie gesels weer, 'n bietjie musiek luister. Wat vir nou, geniet julle dag. 'n Mooi dag van my en Steven. Dankie weer eens vir al julle terugvoerings, julle likes, hartjies, liefies, alles word opreg waardeer. Ons lees al daai kort daar. Nee, dis reg. Mooi een vir julle. Van 1041. Bye for now. Onthou, maak 'n verskil. Maar maak ook tyd vir jouself. Tot die volgende keer. Bye for now.